Die absorpsiespektrum van 'n element wat 'n bewegende ster omring, word op aarde waargeneem en daar word gevind dat dit 'n rooi verskuiwing ondergaan. Watter kombinasie is korrek vir die beweging van die ster en die frekwensie van die waargenome lig op aarde? Die korrekte antwoord is A. Rooi verskuiwing beteken die golflengte neem toe soos wat die ster weg van die aarde af beweeg. Met ander woorde, die beweging van die ster is weg van die aarde af. Dit is A of C. Nou ons vergelyking, spoed van lig is gelyk aan die golflengte maal met die frekwensie. Soos wat die ster wegbeweeg, golwe word uitgerek. Ons sit met 'n langer golflengte. Met ander woorde, lambda neem toe. C bly konstant 3 × 10⁸ meter per sekonde, so die frekwensie moet afneem en dit is A of B. So die korrekte antwoord is A.